Hoe om radioaktiewe vervalprosesse te skryf. Kom ons kyk na 'n voorbeeld van 'n tin-isotoop. Vind die element op die periodieke tabel, sowel as die element wat 2 ligter is en die een met 'n ekstra proton, soos aangedui deur die twee pyle. Vir alfa-verval kry jy altyd twee produkte, waarvan een 'n 4,2 heliumkern is. Vir die ander produk verminder die aantal nukleone met 4 en die aantal protone met 2 en gee die simbool van die ligter element wat na links geïdentifiseer word. 'n Beta-verval sal altyd 3 produkte hê, waarvan een 'n elektron en een 'n antineutrino is. Vir die derde produk tel 1 by die aantal protone en gee die simbool van die swaarder element soos voorheen geïdentifiseer. Vir 'n gamma-verval skryf net 'n gamma-foton soos hieronder as 'n tweede produk en hou die isotoop onveranderd. Kontroleer jouself. Oefen die onderstaande voorbeeld en los jou antwoord in die kommentaarseksie. Bly op hoogte met meer video's soos hierdie deur te like en te subscribe. Onthou, jy kan altyd persoonlike tutoriaalversoeke indien in die kommentaarseksie. Nou gaan doen bietjie chemie.